So ons het 'n interessante storie, ek en jy. Ons hou baie van rugby. Ons kry nie kaartjies vir die Varsity Cup nie. En jy sê vir my hierdie ou het kaartjies. En ons albei is toe soos half, yes, nee, hierdie lyk soos 'n scam. En toe ek dit betaal, hy R300. Dis en na 5 minute is ek 100% seker dis 'n scam. Maar dis eintlik so naby aan 'n mens soos Varsity Cup tickets. Ja, ek dink weer eens die geloofwaardigheid wat daar is omdat jy aan die Potchefstroom groep behoort. Ek het die post gemaak in die Potchefstroom groepie en hier kom iemand en hy boodskap my direk. So toe dink ek, okay, boodskap my nou maar seker reguit, maar die oomblik toe ek vir hom vra nou hoe moet ek hom vertrou, toe sê hy net, ja, kom, hoef my nie te vertrou as hom nie wil nie, ek sal maklik die kaartjies kan verkoop. Daai was eintlik my eerste rooi lig. Hy het so 'n sielkundige kaart gespeel van ja, ek sal dit maklik kan verkoop aan iemand anderste. Die ander ding waarna mense ook kan kyk, is natuurlik sy profiles. Ons het gesien hy het eintlik baie min vriende, die profiles net 2 jaar terug geskep. Maar dit beteken daar is mense op hierdie groep aktief. Die oomblik as hulle sien daar's 'n geleentheid,